Maar hierdie soort is gewoonlik drama. Met ons oorpakke kom maar 'n storie. Elkeen skryf sy naam op en gee dit vir die volgende een. Hierdie is een van ons vele tradisies by die skool en ons is 'n baie tradisieryke skool. Sommige tradisies het gekom en gegaan. Baie is aangepas, maar ons het ook baie nuwes bygekry. Yes. Teringveer. Dis 'n tradisie waar al die graad 8 hulle ware vere kry, want sonder 'n vere kan jy 'n ware oranje eend wees. Plankiekonsert. Dis 'n prettige konsert waar al die graad 8s deelneem en hulle self baie geniet. Nuwelingsfunksie. Dit is die eerste keer wat jy jou kampoenrok gaan mag dra en dit gaan gepaard met 'n baie spesiale saalbyeenkoms. Koshuisstaddag. Dis 'n tradisie in ons skool waar die koshuisleerders en die stadsleerders 'n hele dag teen mekaar speletjies op die veld speel, waar die wenners word gewoonlik bepaal deur die optogte. Suikers begrafnis. Suikers begrafnis is wanneer die huidige graad 11 hulle laaste dag in hulle wintersdrag vier. En op die laaste dag wat hulle hulle pampoenrokke dra, gaan spring die hele graad saam in die swembad. Pretgala. Die pretgala is wanneer Grey en Oranje saam 'n informele gala het wat baie pret is. Monumentfunksie. Hier is 'n funksie waar die skool haar verjaarsdag elke jaar by die Vrou Monument vier. Die matrieks sit volgens die tradisie op die muurtjie en die res van die skool binne in die vierkant. Buddydag. By Oranje het ons 'n buddy stelsel waar elke matriekleerder 'n onderwyser as haar buddy kry. Hierdie buddy ondersteun die matriekleerder reg deur die jaar. Vir buddydag sê elke matriekleerder net dankie aan hulle onderwyser vir die ondersteuning. Grey Gala. Hierdie is 'n informele gala wat by Grey plaasvind. Oranje stem sommer net vir die pret teen die nuus.